Goeiedag kykers, vandag het ons 'n ongelooflike spesiale karry met ons. Hierdie is Volkswagen se 40ste herdenking van die Golf GTI en hulle het vir ons hier so 'n ongelooflike pretpakkie bymekaar gesit. Nou dit behels 'n GTI met 'n meer kragtige engine, beter suspensie, beter wiele, beter remme, beter uitlaatstelsel wat nicer klink en ongelooflike nice details aan die binnekant wat prakties is as ook net esteties baie goeie bydrae lewer. So ons gaan nou vandag maar net 'n bietjie pret hê met hierdie ouetjie, vir julle wys wat al die veranderinge is aan die binnekant om hierdie kar nou spesiaal te maak en ook natuurlik vir hy so launch control werk en so 'n bietjie omdraai gaan ry, maar net algemene indrukke gee. Maar ek meen hierdie is 'n goeie dag. Julle kan nie strei nie. Dit raak nie sommer beter as dit vir 'n jong man soos ek in die strand nie. Okay, so wat het ek julle vertel van hierdie binneruim? Hulle het dit getransformeer en iets ongelooflik in. Ja, so wat sitplekposisie aanbetref, ek is heel gemaklik in hierdie sitplek. Hy is bietjie aan die aggressiewe kant, maar hy's nie so aggressief soos daai A250 Sport se sitplekke nie. So hulle het dit tog reg gekry om 'n goeie middeweg te vind hierso. Nou wat belangrik is om te sê is dis glad nie elektronies verstelbaar nie en ek is nogal 'n tradisionalist in daai opsig, so ek hou van al hierdie manual verstellings. Geen massage, lumbar support, allerhande sulke nonsens nie. Hierso gaan dit oor liggewig, eenvoud en effektiwiteit. Dis dit. So, verder jou stuurwiel kan jy natuurlik ook vir jouself verstel tot hy vir jou net mooi reg is. So Volkswagen natuurlik Alcantara oralste gesit, want Alcantara beteken resieskar, maar net so terloops. Alcantara is nou hierdie materiaal wat jy hierso sien en die idee daarvan is dat dis baie meer grippy as leer. So en dit absorbeer vog. Hulle het die stuurwiel met Alcantara in plaas van leer bedek. Voel lekker. Dit is as jou hande bietjie sweterig is, as jy een van daai grippy hande het, dan gaan jy fyn wees in hierdie kar. Natuurlik uit 'n DS-radkas en ek hou hiervan. Jou radooorsit is verskriklik vinnig en dit is ongelooflik en wat nice is daarvan is met hierdie turbo aangejaagde engine wat 'n bietjie turbo lag het, kan jy baie meer fokus daarop om met jou regtervoet die brandstof te moduleer in plaas van om nog te bekommer oor ratte wat oorgesit moet word. So ek hou van die DS-radkas en jy kan sien hy het natuurlik sy stukkie Alcantara hierso om die resieskar tema aan die gang te hou met rooi stiksels. Baie gevaarlik. Okay, nou natuurlik is die res baie Volkswagen Golf en dis uitstekend want jy het 'n lekker touchscreen hierso met satellite navigation, radio, telefoon, goed, en jou climate control ensovoorts. Ja, jy het nie meer 'n tradisionele handrem nie, want handrem is so pre-2010. So nou het jy net so 'n knoppietjie wat jy optrek en daar is jou handrem vas. In 'n geval, dan het jy twee cupholders, 'n lekker groot gat hierso en nog twee cupholders vir die agterste passasiers. So dis 'n lekker praktiese kar en jy het hier 'n groot gat hier in die kant vir al jou sleutels, beursie, groot waterbottel wat jy wil saamvat. So ek is nogal heel beïndruk met hierdie kar se voorkant. Maar dis nou genoeg van die voorkant van die kar. Kom ons gaan kyk hoe lyk dit agterin. Okay. So die voorste sitplek is nou natuurlik vir my ingestel. Soos julle kan sien, is dit so klein bietjie aan die knapkant. Hulle het hierdie sitplek redelik diep hier om laat kom. So dit gee natuurlik bietjie minder beenspasie, maar okay, dit is letterlik die enigste negatiewe. Ek het lekker maklik ingeklim, ek het baie kopspasie. Die sitplekke is heel gemaklik en as ek my headrest hier opstel, kan julle sien ek is heel veilig. Ek gaan nie my nek breek of iets as iemand agter ons vasry nie. Jy het jou standaard armleuning hierso. Hy is so wyd dat elke ou is 'n stukkie het vir sy eie elmboog en jy het twee cupholders wat verstelbaar is. Wat verstelbaar is met kleiner goeders. Dis nie gebreek nie. Kyk daar. Ja, haal hom uit en klik hom in. So jy kan dit maak vir 'n kleiner koelrankie. Hierdie een het ook 'n ski hatch. Dis fantasties. Jy kan enigiets behalwe jou Wendy se planke hierso deursit, want dit gaan nogal tamelik maklik krap raai ek dink jy moet versigtig wees om harde voorwerpe teen dit te laat kap of skuur. Ja, maar kom ons gaan kyk gou vinnig hoe lyk die kattebak. Okay. So hierdie is natuurlik 'n oudtydse styl gaslift boot. Jy het niks fancy goed wat outomaties oopmaak nie.
Hy het 'n lekker groot kattebak wat natuurlik baie goeie nuus is, want as mens dink in konsep aan 'n hot hatch, is dit veronderstel om tog 'n praktiese, jy weet, elke dag kar te wees, maar met 'n bietjie mosterd in sy agterend opgestop sodat hy vinnig kan gaan. Jy het geen tekort aan kattebakspasie in hierdie Golf nie. Ek dink dis waarskynlik een van die maklikste kattebakke om te gebruik, maar ook hy is die grootste in sy segment. Daar is nie 'n kar wat in hierdie segment val met 'n groter kattebak as Golf GTI of wel die Golf 7 oor die algemeen nie. So julle kan sien hier so 'n klomp kamera toerusting in. Ek kan nou nie self ook al inpas nie, maar dis okay, ons hoef nie daai toets vandag te doen nie. Ons is happy met hierdie kar se boot. Hy is nie te bad nie. Oef, fantasties. Waarvoor meer kan 'n mens nou eintlik vra as dit? Wat vir my ongelooflik is van hierdie kar op so teen spoed is net hoeveel selfvertroue hy jou gee. Jy kry nooit die idee dat hy jou in die gat gaan byt nie. Hy is daar om jou veilig en op die tussen die lyne te hou. En ek moet sê die suspensie en so is so ongelooflik goed uitgesorteer. Selfs al is hy net voorwiel aangedrewe, kry hy het reg om al hierdie wringkrag en kilowatts op die pad neer te sit. Amper so effortloos. Kyk net hierdie draai. Ek weet doodgaan nie. Yes! En dit is absoluut ongelooflike ingenieurswese wat hier ingegaan het. Daar is 'n rede hoekom 70% van alle nuwe Volkswagen Golfs op Suid-Afrikaanse paaie GTI's is. Uit 'n objektiewe oogpunt is dit werklik die beste hot hatch op die mark. Maar die klapsport is nie 'n normale GTI nie. Dis 'n stap of twee bo 'n normale een. Dit is wel belangrik om te definieer in watter areas. Dit is vinniger, dit hanteer beter, is meer eksklusief en in my opinie klink en lyk dit beter. Maar alles kom teen 'n prys. In die klapsport se geval daarom nie 'n te duur prys nie. Die suspensie is heelwat aan die harde kant. Comfort mode bring wel verligting, maar glo my, hierdie kar is hard gevee. En ek reken dat die binneruim se materiale meer moeite gaan verg om skoon en netjies te hou oor die lang termyn. Ek is okay met hierdie negatiewes, maar ek is 'n spesiale kind, so sommige van julle daar buite ook maar is. So die klapsport is absoluut die moeite werd. As sportiewe bestuursgenot, renbaantye en versamelaarstatus vir jou saak maak. Maar as jy werklik op soek is na die beste elke dag praktiese sportmotor, kry eerder vir jou 'n normale GTI. Maar ek sou eerder die klapsport vat. Dit is way cooler.